What's the hype about live streaming? It's fabulous. Contact Afri Live Stream. They're amazing. The best in the business. They say, dream it, we'll stream it. And they do. John was upset that he couldn't attend his brother's first rugby game. We used Afri Live Stream and he watched. Can they stream any event? Absolutely. And they deliver productions from pre to post. Whether it's a conference, sporting event, or wedding, you name it, they stream it. Wow, I get it now. Dream it, we'll stream it. AfriLivestream.tv. Welkom by my Vasvra program. Kom ons ontmoet ons deelnemers. Eerste het ons vernaasboot daarnaas. Vertel ons bietjie meer van jouself. Was 'n rugby kaptein, ek's nou 'n TV-aanbieder. Ek is 44 jaar oud en ek ry 'n 2011 Ford Ranger. Ja, ja. In daai geval is jou premie slegs R621 per maand. En 'n gedeelte daarvan sou aan die verseker trust gegaan het vir die bevordering van Afrikaans. Ja. Kyk nou net, ons tweede deelnemer, Nadia Bekes. Nadia, wat is jou agtergrond? Ek werk in die vermaaklikheidsbedryf en ek het ook verskeie waardevolle besittings, maar as ek my polisse kombineer, kry ek afslag op my premie en dit is hoekom ek by verseker is. As jy meer wil weet, SMS verseker na 49265 en hulle sal jou terugskakel. Kruit. Derdens het ons vir Dousie. Dousie, wat gaan aan hierso? Ek is 'n musikant. Ek is 35 jaar oud en ek ry 2012 Toyota Fortuner. Kom ons sê, ek glo jou. Dan sal jou premie by verseker slegs R610 per maand gewees het. En dan het ons vierde deelnemer, Ian Roberts. Ian, vertel ons bietjie meer van jouself. Ek is 'n branderplankryer. Ek is 28 jaar oud en ek ry 'n 2015 Volkswagen Polo en my premie is R745 per maand. Lekker. Kom ons begin. Vingertjies. Benewens jou voertuig, wat dek jou veldbakkieversekering nog? Jou sleutels en spaarwiel. Korrek. Wat sluit jou persoonlike besittingspolis in? Selfoon, tablet, rekenaars, kameras en juweliersware. Ja, buiten jou huis self, wat sluit die huisversekeringspolis in? En jou geyser en heininge en buitengeboue. Dis reg. Nou, hoe kry jy ou verseker om jou te bel? Jy SMS verseker na 49265. Ja, en dis hoekom ons sê, verseker. Jou versekering, jou mense, jou taal. Wat 'n ongelooflike atmosfeer hier by Hoërskool Monument in Kreersdorp. Ek is Hamilton Wessels en hierdie is die Verseker Beker. Groot wedstryd wat op ons wag. Hoërskool Monument se eerste span teen Hoërskool Florida se eerste span. Soos julle kan sien hier om my, die leerders is gereed. Is julle reg? Ja! Wie gaan wen? Ja! Ons skakel nou oor na die kommentaar. Geniet die wedstryd. Hartlik goeienaand hier vanaf die ras van rooi en sportvelde by die Hoërskool Monument in Kreersdorp. Die twee spanne soos hulle vanaand op die veld verskyn onder die afrigting van Tjaart van der Walt. Die Hoërskool Monument Tjaart wat natuurlik by Hans Kutsie oorgeneem het. Dan ry Prinsloo Brendan Buitendag.
Dian Oosthuis in die achterste driehoek, Skakelpaar, Kombrink en Viljoen. Hierdie is een indrukwekkende span. Hulle gee op die stadium die pas aan in die verseker beker reeks. EG Jansen, wat traditioneel hulle sterkste competitie is, moes die aftocht met 52-18 blaas. As ons kyk na die span van Florida, Tino Swanepoel, Godfrey of Dewan Godfrey en dan Christopher Sekiwe, die achterste driehoek. Johan Kutsie en Donovan Fourie, die slotpaar. En die voorrij Roan Oosthuis en Charles Mostert en Damien Kalitz. Dit is nou die span van Florida, onder die africhting van meneer S. Laurens en M. Hannekom. Hierdie twee spanne, soos ek sê, dit is Monas wat die pas aangee. Hulle het EG Jansen met 52-18 afgeransel en EG Jansen wat op sy beurt vir Florida met 75-7 afgeransel het. Nou mens kan nie regtig na die type tellings kyk en nou gevolgtrekkings maak van wat hier kan gebeur nie, maar laat ek vir u sê, dit gaan vir ons een goeie aanduiding gee van wat ons te wagte kan wees. Dit is een wedstrijd wat dalk net een richting verkeer kan wees in een eenzijdige affaire. As Florida gaan toelaat dat die voorspelers van Monas die beheer gaan neem, dan gaan ons de drie V's aan die kant van Monas sien, maar ongelukkig nie veel teenstand van Florida af nie. Saam met my om kommentaar te lever oor hierdie kragmeting, Johan Pretorius, wat onlangs as kommentator hier by ons aangesluit het, wat ook in sy openingsseisoen as kommentator ageer. Hy het ook onlangs pa geword van sy eersteling, een prachtige dochterkie Mianey, en dan een ervare man, een man wat eens gevrees is daar in die middelveld, oud Goue Leeuwse center, Alwyn Hollenbach, en onthou u om dalk nog daar van die 2007 Currie-beker finaal, ook vir die Cheetahs uitgedraf. Hy is een man wat sy merk gemaakt het op die rugbyvelde van Suid-Afrika en wat geen onbekende in rugbykringe is nie. En ek hoor nou ook dat hy onlangs daar in die Tox & Chop se studio een bykie gebraai het, so hy is een kranige kok ook. Welkom manne, ek hoop ons gaan een wedstrijd van hoë gehalte beleef vanavond. Dank je, Gert. Ja nee, kijk, braai is ons maar in ons bloed. Ons Suid-Afrikaners hou daarvan een vuurtjie aansteek. Hulle sê natuurlijk, jy moet met hout braai. Ons is nie van Johannesburg af, maar ons is van Johannesburg. So as ons wil chakel braai, braai ons chakel. Maar terug naar die rugby toe, het gaan rarig. Ek sien uit naar hierdie wedstrijd. Nog die heel dag was daar goeie rugby geweest. Daar was vaardighede van die seuns, was topgehalte. En ek sien rarig uit naar hierdie strijd. Hierdie wedstrijde wat al oor die afgelope 24 jaar aangebied word, die Melke Marks gedenkwedstrijde, dit het in die eerste seisoen met die besoek van die Argentijnse toerspan begin, en dit is jaar na jaar en dit plaasgevind. Aan die einde van Melke Marks matriekjaar het hy echter tragies aan die suidkus in een motorongeluk omgekom, en van daar af is hierdie wedstrijde geïnisieer. Die tuisspan wat op die veld verskyn, onder luide applaus van hulle toeskouwers, hierdie wedstrijd wat gebeeld sien word op televisie vir die kykers. Verseker Noordval of Verseker beker Noordval rugby, een monument wat een makro skool is wat kragte meet met Florida vanavond hierso. Ja, kort, ek sien baie uit na baie goeie wedstrijd. Tafel is gedek vir lekker hardloop rugby. Dis 'n winstel aan die in Kreersdorp. Dit is relatief koud, maar ek dink die spelers wat glad nie gaan terugstaan vir mekaar nie. Soos jy ook genoem het, die span van Monument, wat oor groot vaardighede beskik. Ons het gesien reeds by die wedstrijde vroeger vandag, die onder 14, 15 en 16 spanne, wat die bal lekker lig gee. En ons kan niks minder verwag as hardloop rugby vanavond nie. En as ons terugdink aan spelers wat al reeds vir Monument uitgedraf het vroeger jare. Meneer Edouard Nel, hy is die scheidsrechter wat vanavond die vlijkie gaan hanteer. Die twee kapteins, PJ Jacobs aan die kant van Monas, aan die kant van Florida, John Ray van der Merwe, Verseker beker Noordval rugby. Dit is natuurlijk die thuiswedstrijde wat ingelei word dier hierdie Melke Marks kragmeting. Speel vanavond in Florida. Hulle gaan binnenkort volgende saterdag ook tegen Rustenburg thuis speel. En dan gaan hulle op die 3 augustus tegen een Engelse toerspan speel. En van daar af die 5e, 12e, 19e en die 26e augustus is dit die Verseker beker uitspeelwedstrijde wat gaan plaasvind. Maar die tafel is gedek vir 'n opwindende kragmeting hier. Is 'n buitengewone kragmeting om hierdie tyd van die aand te skoolseuns in aksie te sien. Maar ons hoop, u geniet die rugby saam met ons, die heel agter van Florida, Tino Swanepoel,
skop wat hij geweldig baie licht uitgeeft. Sy voorspelers kon competeer daarvoor. Dus die wit bulle wat die bal terugwaarts verloor het, kop ingesteek, skrimskakel. François Trolle wat nader kom, die bal wat dadelijk deur die hande gestuur word, in die middelveld ingeslaan, die gapings maak reeds vroeg oop. Maar goeie samenspel als daar ook deur Gordon Nagel in die actie ingekom word, bal dadelijk weer beskikbaar gestel, François Trolle op een moeilike bal wat hy uitkry, speel het toch terug daarna sy loskakel toe. Dit is Brandon Benningfield, maar die scheidsrechter wat reeds op sy vlekkie geblaas het. Ja, ongelukkig die achterlijnbeweging daar van Monument wat skibreek lei. Dit lyk na belovende beweging op hierdie stadium van die wedstrijd vir Monument. En kom ons kyk wat die spanne van Florida gaan kan doen met die bal besit. Hulle is in die so 10-3 van die oorkantse kantlijn op die middelkolliekie. En die skramskakel dan van Florida, François Trollip, wat die bal gaan kan voer in hierdie vaste skram. Bye! Man wat ook ons voor uitkyk is Dandrey Prinsloo, die heel agter van Monas en ook so Tino Swanepoel van Florida. Jy weet, die man is vlugvoetig, sal seer uit kleers skoene aan. As ons sien hoe hulle die lyn aanvat daar, strafskop daar aan Florida. Die bal word nie gelos deur die center nie. Florida wat duidelijk wys dat hulle vir Monument nie gaan toelaat om na willekeur met die bal te baljaar nie. Die geleenthede wat hulle gaan geniet, die gaan hulle ook gebruik. Een besluit wat vroeg geneem word om aan te lê palen toe. En Tino Swanepoel wat hierdie skop gaan hanteer, dis 'n lang skop, 'n skynskop daarby. Dis 'n skop wat seker maklik 'n goeie 55-56 meter is. Interessante feit van Tino Swanepoel, hy is ook 'n kranige cricketspeler. Hy is ook vir die eerste span openingsbowler en ook so by die Gauteng proewe deelgeneem. Daardie bal wat ongelukkig nie, die voet wat nie regtig diep op die pedaal gesit is nie, die afstand gehaal nie, dis presentasie rugby wat gespeel word deur Monna, soek dadelik die kantlyn op. Ja, die heel agter daar van Monument, Dandrey Prinsloo wat gaan verligting bring vir sy span. Bal wat so even van die voet af geskil het. En dan is die haker van Florida, Charles Mostert, waar die bal kan ingooi. Lijnsan, gooi daar in die middel van die lijn in. Goed beheer dier die vijf slot, Donovan Fourie. Bal wat dadelijk beskikbaar gestel is, dier die handen gegaan. Guys, a tackle that. Uitstekende werk, word gespook om besit van die bal, speel daar na die rechterkant toe. Goed word die voordeellijn direct aangeval. Goeie verspreidingsvaardighede dier François Trollip aan die kant van Florida. Weer kop ingesteek. Van alle kante af Monument wat probeer om die besit om te keer. Het hulle terecht gekry, skeidsrechter wat hard op die vlekkie blaas. Weer eens discipline wat Monument in die steek laat. Ja, en gelukkig die achterlijn van Monument wat onkant betrap word. En weer een geleentheid dan vir die span van Florida om palen toe te korrel. En is weer eens die heel achter dan Tino Swanepoel. Hierdie wedstrijd, daar was 16 wedstrijde laas op hierdie veld gespeel, thuiswedstrijd vir Monna. So weet, man is een bloed, is bezig om te kook al buiten. En miskien moet hulle dalk net bietjie rustig geraak. Weet, as jy kyk na die discipline van Monna's, hulle is oorhaastig en maak dalk hierdie ongedwonge foute. En dit gee spelers soos Tino Swanepoel kans om een deur die palle te jaag. Wat maak hy met hierdie poging? Dis 'n beter poging, eerste punte op die telbord. Florida wat voorloop, 3 punte teenoor 0 na slegs die 4de minuut in hierdie kragmeting. Ja, baie beter skop daar deur Tino Swanepoel. En dit is Florida wat aan eerste gaan bloedryk, vanaand hier in Kreersdorp. Die loskakel daar in die prentjie, Jonathan Viljoen. Ook een bal wat hy hoog in die lig op swil. Florida wat die bal aanvanklik nie kan beheer nie. Aanslaan gewees, al word weggebars hier die loskakel Brandon Benningfield. Skrimskakel wat nader kom. François Trollip. Bal wat op die skopstewel gesit word. Nie uit nie, dis dadelik 'n teenaanval geloos deur Tinus Kombrink. En Tinus Kombrink wat drie meneer lê. Die skoppie wat hy na binnenkant toe gee, dit word opgevolg. Maar goed beheer deur Florida wat nou moet wal gooi. So al wat hulle kan bilateraal oor die veld gehardloop. Laat draai ek skop na die oorkant toe. Weer geleentheid vir Monna's om nou hier na die oopkant toe aan te val. Dandrey Prinsloo met 'n goeie loopie. Hy loop die verdediging uit die pad uit.
As die bal nou beskikbaar gestel word, Tinus Kombrink speel het na binnen toe. Ongelukkig die nummer 5 slot. Stefan Leroux wat die bal nie tot hand kan vat nie. Word ingeklim deur die voorspelers. Weer eens goeie samenspel ingeslaan deur John Ray Breitenbach. Dan na buiten toe, ook Brendan Posen. Hy die bal gekeer die hande van die buitencenter Luke Rousseau. Eerste drie vir Monument. Monas wat dadelijk terugslaan nadat hulle die strafskop afgestaan het. Skitterende stukkie spel daar deur die Hoërskool Monument wat dan die eerste drie vanavond aanteken. Ons sien die spoed daar van Luke Rousseau. En dit is lyk my nommer 1 dit Brendan Posen wat ook in die lijn betrokken was. En ons kan sien dat die centers reeds vanavond al hulle spoed ten toon gestel het. En Luke Rousseau wat daar oorduik. Skitterende stukkie spel hier deur Monument. Brendan Posen wat rarig wys hy enige vaardighede van 'n agste man of 'n center. Dis die stit wat rarig die bal opvat met spoed. Hy maak reguit en hy sit die vinnige center sit vir Luke Rousseau weg. Wat Monas het maar net 'n ding vir centers, manne. Ja, nee, verseker ons het gesien dat hier en nou kan ons teruggaan na die laat 70er jare. Oud Noord-Transvaal center en Springbok center Christo Wagenaar. Wat 'n briljante center was hy nie, saam met Chokkie van der Merwe, die manne, die ouerger garde wat hom sal onthou, hierdie skop, 'n baie skyn skop, geen fout gemaak nie, volpunte, 7 punte teenoor 3. Ja, Jonathan Viljoen daar met 'n skitterende skop van die kantlyn af, en hy voeg nog 2 punte by sy span se telling, 7 punte teenoor 3, 7 minute verstreke in hierdie eerste helfte, en kom ons kyk of Florida kan terugslaan. Ja, baie belangrik, hulle sal die druk nou vroeg moet verwerk. Hulle verdedigingslinie wat vroeg in hierdie wedstrijd gepenetreer is. Moet sê, daar is glad nog nie een span wat uitstaan en een span wat terugstaan nie. Dit is een rarige kenmerkende wedstrijd hierdie. Jy kan sien al twee spanne speel met vaart en hulle verdedig rarig met trots. So hierdie gaan rarige goeie wedstrijd is vandag om te kyk. Dan beland die bal in die verkeerde man se hande. Dit is Charles Mostert wat daar deurgebreek het vir Florida. Nadat Monas aanvanklik goeie werk gedoen het, Monas wat toch die bal terugkry, dan moet haastig skoon gemaak word. Kantlyn wat stellig nie gehaal sal word nie. Wel, werklik waar. Ja, mens moet nie te vroeg roep nie. Haal toch die kantlyn. Skitterende taktiese skop daar deur die loskakel van Monument Jonathan Viljoen. En hy gaan verligting bring vir sy span. En dit is Florida waar die bal gaan ingooi net so buitenkant hulle kwart gebied. Steeds onder druk deur 'n Monument. Maar hier is manne met spoed in die agterlyn van Monas. As ons kyk na die name hier van Dandrey Prinsloo, hy het verlede week 3 kans aangeteken teen die Hoërskool Dr. EG Jansen van Boksburg. Dis Florida wat 'n bietjie vorentoe momentum verkry hierso op die vlytjie geblaas. Skrim voordeel ingooi Florida. Ja, goed gedoen hier deur Florida om die omgekeerde besit te kan bewerkstellig en dan sodoende die skram af te dwing. En kom ons kyk wat hulle gaan kan doen met hierdie bal besit. Voor hy lekker groot okkert. Ons het vroeër gesien toe die twee spanne opwarm. Ek moet sê die dae toe ons in matriek was, was die manne nie so groot gewees nie. Natuurlik die kondisionering wat deesdae baie klem opgelê word. Nee, verseker. Bal wat ingegooi word deur Trollop, dadelik op die vlytjie geblaas deur meneer Edouard Nel, die skeieregter. Ja, die skooliere wat lekker begin saam gesels met hulle krete. Jy moet ook onthou, dis eksamentyd nou, so dit is dalk is daar nie môre op die rooster enige vak om te skryf nie, wat die ideale geleentheid gegee het vir die ondersteuners om hierdie wedstryd te kom bywoon, maar 'n opoffering wat nietemin gemaak word deur die ondersteuners. Dit sou makliker daar by die huis voor die televisie stel gewees het, maar is goed om te sien dat hulle die matriekseuns en natuurlik al twee spanne wat ook 'n redelike kwota graad 11 spelers in het, die afrigters wat dit definitief seker maak dat hulle manne in die span kan oorhou vir volgende jaar. 'n Gesonde kern waarop hulle die volgende span kan bou alwy. Ek is seker dit is 'n platform wat jy wil opwerk, weet om aan jong spelers ervaring te gee. En daar ervaring, daar's min wat by ervaring kom. En op die vlak wat hulle nou speel om teen 'n span soos Monas 7-3 te wees,
is rarig. Ek dink hulle kan trots wees op hulself, maar dit is nog ver van verby af. Hier kom nog goeie rugby. Ja, verseker, die bal wat daar uit François Trollope se hande uitgeruk is. Die voorspelers wat indryf van Monument daar. Bal wat vinnig weer beskikbaar gestel is. Hier aan die klein kantjie omgedryf. Optel en dryf tegniek wat nou benut word deur die voorspelers van Monas. Een effectieve platform, 2, 3, 4 keer ingedra deur die voorspelers, dan die bal moontlik wyd te speel. Dit gaan nou die optie wees, as Kombrink die bal uitgeef vir sy loskakel Viljoen. So byna word die bal onderskep en dan word deurgebreek. Skitter loop hier deur die buitesenter. Maar die bal wat dadelijk weer teruggeneem word deur Monas. Maar verwoede verdediging ook aan die kant van Florida. Nee, Florida, die staan op die stadium nie, dui terug nie. Hulle kompeteer daar by die afbreekpunte. Weer eens is het die buitesenter Devin Makrich wat hard werk daar, bal wat ver veld opgeskop is, moet teruggeval word deur Franco Skutte. Ontduikie eerste teenstander, ontduikie tweede teenstander, weer powere verdediging aan die kant van Florida. Dan word die man grond toe gebring, opskiet aangee, ondersteuning wat bykom. Wil die bal wyd speel, land daar in niemandsland en net as het Gordon Nagel is wat dink hy gaan die paadjie doelein toe vind, blaas die skeidsregter se fluitjie. Ook word op winnende spel hier so vroeg in hierdie wedstryd. Eers is het Florida wat die aanval loods, dan Monument en dan weer Florida. En ongelukkig vir Florida, die bal wat ongelukkig net nie in die hande kan bly nie. En gelukkig vir Monument, anders het ons gesien, daar was vroeger die beweging ook onderskep. So die span van Monument sal hulle aangee moet ophou. Die span van Florida wat vroeg in die wedstryd hulle opskietverdediging baie goed toepas. So hulle sit die baie druk op die span van Monument. Jy kan wel toch sien wat is die spelpatroon van Florida. Hulle wil druk op die agterlyn sit deur vinnig op te kom en in hulle gesigte te wees. Ek voel wat die verskil is met hierdie wedstryd en die vorige wat ons gekyk het. Hierdie, daar is intent op dit. Jy weet, hulle gaan en maak die tackles. Die vorige span het net daar gekom en daar was gate gewees. Hierdie Florida span is hier om te tackle. En ek is regtig bly om dit te sien, want met bal in hand kan hulle ook gevaarlik wees. Ek meen, die ou soos Tino Swanepoel het gewys wat sy vaart hy het, en dan hardloop hulle met Devin ook nog daar aan die buitenkant. Nee, verseker, daar is definitief een baie hoër intensiteit aan die kant van Florida. Ons het met hulle juniorspanne gesien wat die spanne as te ware net gekapituleer het en oorgegee het. Die verdediging daar is baie drieë deurgelaat deur die verdediging. Hier gaan het nie so wees nie. Maar wat vir my wel dieselfde is, is dat Florida daarop ingestel is om Monument se besit te bederf. Dit is nie regtig spel wat hulle skep nie, maar hulle probeer kapitaliseer op die foute wat die opponente maak. Maar Monas wat voorlang sag maak met hierdie groot sterk baldraers van hulle, bal wat nou wyd gespeel word, goed versprei deur Viljoen, stel weer vir Luke Rousseau in besit. Dan het die bal daar in niemandsland beland en daar moet vinnig reggemaak word. Monas wat nie besit vinnig genoeg kan uitkry nie. Die man wat die duikslag uitgevoer het, wat nie op sy voete weer dadelijk kom nie, en daarvoor word Florida gestraf. Ja, interessant is om te sien wat Monument besluit wat hulle gaan doen. Dit is dan die loskakel Jonathan Viljoen wat besluit hy gaan kantlijn toe skop. En spel word verplaas feitlik op die kwartgebied van Florida met Monument waar die bal gaan kan ingooi. Hier is weer een gulde geleentheid vir Monas om voorsag te maak met hulle reëse van 'n vaste 5. Dit as ek kyk na hierdie span, is dit Monas se sterkpunt. Hulle wil voor vasmaak en dan agter moet hulle net afrond. Bal wat daar op die vingerpunt ronddobber, toch teruggewen deur Monas, weggebreek. Die gaping wat gevind word, skitter loop hier Larko Lindis. Ja, Larko Lindis die nommer 6 flank wat deurgaan. Die tweede 3 in omtrent net soveel minute wat gedruk word deur Monas. Hy is omtrent 'n baksteen hoogte, maar hy daar deur geseil met soos 'n mes deur warm botter. Kyk net, fantastiese lyn gehardloop. Hy het jou afgestamp en niks kon hom keer nie. 5 punte. Ja, en dit is weer Jonathan Viljoen wat gaan kyk of hy nog 2 punte kan byvoeg. En ek dink op die einde van die dag die besluit om kantlyn te skop wat die goeie opsie was. Dit het definitief dividende uitbetaal vir Monas.
hierdie skop, die vla wat ook omhoog is, en nog twee punte wat bykom van die skopvoete van die loskakel Jonathan Viljoen. 14 punte, 2 verdoelde drieën aan die kant van Monas. Eerste drie gedrukt dier die binnencenter Luke Rousseau, toe die flank Larko Lindes aan die kant van Florida, daar die enkele strafskop vroeg in die wedstrijd, sommer daar die vierde minuut dier Tino Swanepoel. Maar dit is definitief Florida wat probeer om teenstand te bied. Mens kan sien, hulle spelers is actief toegewy by die afbreekpunte. Goeie afskop, bal wat gedeflekteer word na Monas kant toe. Haastig skoon gemaakt word die kantlijn wat hierdie reliekie wen. Nommer 14 vleel, Brendan Buitendag wat net oor die kantlijn gedruk word. Baie goeie druk opgesit daardeur Florida wat hierdie lijn staan gaan afdoen net buiten kan die kwartgebied van Monument. Charles Mostert, goeie aanvalsgeleentheid, goeie platform om aanvalsgeleenthede van af te lanceer, goeie lijnstaan besit, vinnig teruggespeel na Franswa Trollep. Trollep nog steeds in besit, maar hy is man alleen, sy ondersteuning wat nou bykom, hulle moet vinnige besit beskikbaar stel, die besit wat omgekeer word, en soos ek gesê, dis Trollep wat geïsoleerd was, sy ondersteuning het die betijds bygekom nie albei. Dis die probleem, Onkert, hy het die lijn gebreek, maar nergens het hy iemand gesoek nie. Hy het gehardloop om plat getrek en ongelukkig was daar niemand om hom en die voorspelers van Monas wat verseker vinnig op die bal is. En kyk, daar draai die hele spel weer om, kry ons 'n groot skop daar van Dandre Prinsloo en is alweer sy lyn staan op die 50 meter en is Florida wat al die pad moet terugkom en is Monas wat weer die bal ingooi. Daar die spreekwoord tussen die hand en die mond val die pap op die grond. Dit was nou van toepassing op Florida's situasie daar. Daar was een geleentheid soos min vir hulle, maar is weer eens goeie werk, ook daar dier Eben Brand. Die bal wat verloor word, Florida is in posiesie om op daar die fout te kapitaliseer. Kry daar die skopie dier, daar moet teruggedraai word dier Prinsloo. Hy sal haastig en vinnig moet skoonmaak en die verligting moet bring. Bring goeie verligting as hy die bal ver veld afsoel en die spel weer terug verplaas tot binnenkant die halfgebied van die hoërskool Florida. Ja, by die heel agters wat jy kan sien met wat oor 'n goeie skopvoet beskik. Eers was het Swanepoel wat so rolskop deurjaag en goeie dek werk daar deur Dandre Prinsloo wat aan Florida al die pad terugjaag tot in hulle eie halfgebied. Hierdie keer 'n verdedigende lyn staan Charles Mostert, hy vind sy nommer 7, Gordon Nagel, bal wat vinnig na achter toe uitgespeel is Florida, al hulle spanne speel met goeie ondernemingsgees, is bereid om die bal vanuit hulle eie gebied te hardloop en hier doen hulle dit baie effectief. Christopher Sekiwe met 'n goeie loopie, maar hy het sy achterlijn wat baie skuins gehardloop het en nie vir hom veel spasie aan die buitenkant gegee het nie. Ja, nee, Okker, het is verblijvend om te sien dat Florida ook die bal wil lig gee, ongelukkig die kantlijn waar daar wen, en Christopher Sekiwe kan reeds sien wat oor baie spoed beskik. So, kyk ons waar Monas hierdie bal wil skuif, wil ook dieselfde doen, ook in die buitengaping vat, en die tas so aan daar, so, Janry Buitendag, wat die bal verloor, en dit gee Florida weer een kans om aan te val en hy gevaarlike agterspelers vir los te laat. Ja, Florida wat baie gevaarlik gaan wees as die spel gaan losraak, maar hulle teer op die stadium op die foute van Monas en op die omgekeerde besit. As die klein kantjie aangeval word, verdediging van Monas wat moet keer so al wat hulle werd is, voordeel is voorbij. Sterk drijfloopie ook dier Donovan Fourie aan die kant van Florida. Monas wat hom in die lucht probeer hou, as te ware probeer toebroekie. Afgegaan grond toe, Monas wat die besit omgedraaid hier. Die nummer 8 van Monas, PJ Jacobs, kaptein, wat met een loopie voor een dag kom. Vinnige opskietverdediging, het is my gelijk of Florida met die omkantlijn flankeer daar, maar hier is weer geleentheid. Ongelukkig is dit Luke Rousseau waar die bal nie by Brendan Buitendag kon uitkry nie. Nou moet daar hergroepeer word dier Monas. Hulle strukture weer in plek kry, kop ingesteek, haastig skoon gemaakt dier Tinus Kombrink. Dan blaas die vlijkie legio-foute wat gemaakt word, hanteerfoute ingooi Florida. Ja nee, baie goeie druk wat daar toegepas word dier Florida. Hulle dwing die foute af op die stadium op Monument. En weer eens, ons kan sien die opskietverdediging van Florida wat baie akkuraat is.
En soos jy genoem het, ook Luke Rousseau wat net nie daar aangee kon wegkry nie. En dan die spel wat dan weer gaan plaas van net so binnenkant die halfgebied van Florida. Goeie aanvalsposisie hier vir Florida. En het gaan interessant wees om te sien of hulle wel die agterlyn sal gebruik. Set. Hierdie spelpatroon pas verseker by Florida. Hulle maak die bal vinnig, weet hulle. Hulle speel van niks af nie, en dit is wanneer ek dink hulle gevaarlik gaan wees. Jy kyk hier na die agterlyn, daar gaan Swanepoel weer. Swanepoel is aan die buitenkant, hy gee 'n tikskoppie aan die binnenkant. En daar kyk jy daai druk wat toegepas word op hy wat 14 vleel laaso van ou buitendag Brendan Buitendag. Florida wat rare goeie druk op Monas op die stadium sit. Nee, verseker, dis 'n stukkie spel wat hulle nou as ware geskep het. Bal wat teruggespeel word na John Rey van der Merwe, die doellyn wat wink. Dis Florida wat net geduld aan die dag moet lê. Goeie fases waarmee hulle opgebou het. Die afronding wat nou in plek moet wees. Sentimeters van die lyn word hy gelak. Probeer die bal by die punt uitbring. Speler wat geïsoleerd is aanvanklik, maar dan kom sy ondersteuning toch by. Probeer daar reg oor die losgemaal duik. Vier uit hom. Uit hom. Step is my. Omgekeerde besit bewerkstellig deur Monas. Hier moet haastig en vinnig skoon gemaak word. Kantlyn wat opgesoek word aan die oorkant van die veld en is goeie verligting. Ongelukkig Florida wat net nie kon afrond nie. Baie goeie stukkie spel daar deur Tino Swanepoel en dan ongelukkig die voorspelers wat net nie die nodige ondersteuning kan bied daar op die afbreekpunte nie. En het is 'n monument wat weer verligting vir hulself kan bring. Dit is Florida waar die bal gaan kan ingooi, steeds in die halfgebied van Monument. Dit is die hakker van Florida, Charles Mostert. Geleentheid vir Mostert, hoge rank Monas wat die besit afneem, goed gedoen deur Christen van die Kerk. Dan so stormram loop hier, opskiet, aangee, skitterend om die ondersteuning so te sien inkom. Die speler wat op mekaar sy skouers hardloop, wen meters veld vorentoe. Gebruik haar die gewig en die breedtekrag weer deur die middel, is dit Franco Skitte wat haar probeer dryf. Dan sy die skrimskakel kombrink, skoppie wat gegee word deur Jonathan van Joen, opgevolg, daar moet haastig teruggeval word, die bal spring reg, die man wat daar opstaan, dan dry Prinsloo, hy druk sy eerste drie van die aand. As jy gekyk het hoe daai skoppie agter ingesit is, hulle sê 'n skop is net so goed soos een wat hom jaag. En dit is op die einde van die dag al wat tel. As jy nie goeie druk op daai op daai speler sit wat die bal moet seker maak, hy kyk na die bal. Daar's een speler, daar's twee van Monas en te veel druk is op Florida gesit en kyk, dit bring neer 'n moontlike 7 punte, definitiewe 5. Ja, nee, die dividende wat weer uitbetaal vir Monas, dan ry Prinsloo verlede week teen EG Jansen 3-3. 'n Driekens Andrea aangeteken, dis die eerste van die aand en daar wag dalk nog 'n paar in die sakkie. Jonathan Viljoen wat gaan kyk of hy nog 2 punte kan byvoeg. Man met 'n groot skopvoet aan hom. Met die rechtervoet lyk na baie goeie skop, lyk na skitterskop daardeur Viljoen om nog 2 punte by te voeg vir sy span. En het is die telling wat nou weer opskuif na 21 punte teenoor 3. En daar is 24 minute verstreke in hierdie eerste helfte. Die eerste spanne wat dan 35 minute aan die kant speel, Okkert, nie soos die spanne, die onder 16 spanne wat 30 en dan die onder 14s en 15s 25 minute aan die kant. Ja, dis nou reeds 3 verdoelde 3 in die 5de minuut. Was het Luke Rousseau in die 15de minuut. Larko Lindes nou in die 22ste minuut. Dan ry Prinsloo met 120 reëlmaat. Is het Monas wat nou die wit lyn oorsteek van Florida. Bal wat weer versprei word. Goed gedoen deur Jonathan Viljoen. Ook goeie samenspel met Christen van die Kerk wat soos 'n waffer se senter genaal het. Maar die bal wat uitgebring word by John Ray Breiten. Breitenbach wat oor die kantlyn geboender word daar. Ja, weer eens kan sien Paulsen, die nommer 1 stit, wat weer eens in die agterlyn inskuif en is soos 'n wafferse losvoorspeler en dit is ongelukkig net Breitenbach wat nie om sy verdediger kan kom nie, maar is ook gee ook krediet aan die heel agtere van Florida, Tino Swanepoel, wat baie goeie dekverdediging daar toegepas het.
Die druk wordt heel tijd net op Florida gezet. Als je kijkt hoe Monas hulle speel, hulle vat die bal wijd. Hulle toetsie die verdediging van Florida en dan druk hulle self al in die 22 in. En dit is precies wat hulle moet doen teen 'n span soos hierdie. Hulle voorspeler is nie so sterk soos Monas nie. Dit is hoekom jy sien wat jy nou sien. Ja nee, Monas wat, of althans Florida wat weer haastig moet skoonmaak, daar wegkom uit die rooi sone. Maar ja, mens kry die idee dat die dam wel op een of ander stadium gaan meegee. Maar die tempo waartoe hierdie wedstryd plaasvind en die verwisseling van die een kant van die veld naar die ander kant van die veld. Die spelers se fiksheidsvlakke, hulle konditioneringsvlakke wat in die hoogste rad moet wees. Verkorte lijn staan. Hier van achteraf is het weer eens Franco Skitte wat die bal goed bemeester. Baie reg op in die kontak ingegaan, kry hulp van Stefan Leroux. Skrimskakel. Kombrink, wat die bal gaan uitgrawe. Florida wat te vinnig opskiet. Dit is Kombrink wat recht hier in die middel gebaars hy daar. Dan is het die flank. Larko Lindes wat plat getrek word. Centimeters vanaf die doellijn. Bal wat weer beskikbaar gestel word. Vinnig gespeel. PJ Jacobs. Hy die bal uitgebring daar. Sal nou vir die 7-3 gedruk. Dit is Danry Prinsloo wat daar gaan oorskuif. Sy tweede drie dan vanavond. En vroeg in die wedstrijd, in die eerste helft, Prinsloo wat lyk of hy weer drie kins wil aanteken, soos verlede week. En weer eens die loskakel wat die geleentheid gaan hê om palen toe te skop. En Okkert, ek moet sê, die tempo wat net eenvoudig te vinnig is vir die span van Florida. En ek dink is definitief die span van Monument wat die gapings nou helemaal te makkelijk vind op hierdie stadium. Wat een goede tweestrijd is het niet om vir Tino Swanepoel tegen Danry Prinsloo te hee. Twee nummer 15 wat uitstekende rugby speel. Het is net jammer, ek sal graag meer vir Tino Swanepoel op die voorvoet wil sien, want hy lyk na een goeie aanvallende heelagter. En ek wil meer ballen in hand sien van Florida's kant af. Ons het soveel verwacht van hulle eerste 10-15 minuten, maar soos ons gesê het, die damwal is bezig om te kraak in die waterlek. Ek wil vir jou sê, ek wonder of daar die man wat in heel agterposisie is, Tino Swanepoel, nie dalk na loskakel toe moet skuif nie. Sy besluitneming en sy betrokkenheid by die spel, die regverdig vir my daar die posisie waar hy dalk meer betrokke by die spel sal kan wees alwy. Nee, verseker, dis een speler wat dink op sy voete en so'n speler wil jy nabij aan die bal hee. So geef hom die loskakelposisie en dit gaan interessant wees met die Grand Como week. Wie hulle waar gaan speel, want ek weet Tino Swanepoel is in die planne daar en so ook Danry Prinsloo. Ja nee, dit is goed dat jy dit noem, dit is een legitieme opmerking, gemaakt hier Alwyn Hollenbach, een bal wat weer baie ligtheid gegeven word, terugwaarts van die handen daar van Stefan Leroux af, het is Monas wat moet consolideer, lyk of Florida hierdie besit wil afneem, hulle kry die omgekeerde besit, harde werk ingesit door Janry van der Merwe, net so ook Damien Kalitz wat sy best probeer, as het nou Kalitz is wat voor en toe storm, ondersteuning wat in plek moet kom, Florida wat die besitte afstaan daar, daar word weer recht dier die middel gebars, dier Monas, sterk op die bene, wen meters en meters veld, dis Florida wat weer in trirad is, as Monas nou soos troppie hinas hier, op een gewonde dier afstorm, die bal wat afgeneem word, daar moet vinnig reg gemaakt word. Goeie hantering daar deur Luke Rousseau. Maar vir die aanvanklike foutjie, skeidsregter wat terugroep, strafskop gegee aan Monas toegeken. Afgetrap na binne toe deur die haker Janu Lourens. Bal wat weer versprei word, loskakel Jonathan Viljoen in die hande van Franco Skitte. Weer eens die heel achter Danry Prinsloo op die hoekvlaggie. Speler wat uitgeduik word, lyn staan wat sal plaasvind. So het het al vir Monas, is dit die heel achter Danry Prinsloo wat weer eens gaan oorskuif. Hy voer die bal daar na Brendan Buitenbach, maar ongelukkig dan vir hom die verdediging wat net te goed is daar deur Florida. Verseker Beker Noordval Rugby, Makro Skool, Hoërskool Monument, meetkragte met Hoërskool Florida, twee aardsvyande hier aan die Wesrand. Monument wat die boot toe invoer, 28 punte teenoor 3. Hoërskool rugby aksie so in die week, daar word oorgebars, Stefan Leroux wat self deurbars nadat hy die lynstaan besit verkry. En dit is die 5-3 wat gedruk word aan die kant van Monas.
Ja, baie goed gelees daar deur Stefan Leroux. Dit was eenvoudig net te makkelijk geweest. En het is een lekker lang slot, so hy het letterlijk met een klein beetje hulp van die nummer 3 daar deur Eben Brandt. En dit is dan Leroux wat gaan oorduik vir sy eerste 3 en dan ook sy span se 5de 3. Want dis wat lekker is, as jy lekker lang manne daar op jou slot het. Jy weet, hulle maak die voorbal toe. Hulle weet, allemaal weet, ons, die spelers wil nie achtergooi as jy in jou eie gebied is nie. So hulle maak die voorbal toe, hy het opgegaan, daar is, soos jy sê, verspot makkelike 3, wat Stefan Leroux daar so druk. En ek denk nie, hy gaan nog makkeliker hierdie seisoen kan aanteken nie. Jonathan Viljoen, nog geen fout met die skopstevel gemaakt vanavond nie, een foutloose vertoning aan sy kant. Sy daar die paal aandachtig betrag, kom voor en toe, wat gaan hy maak met hierdie poging? Ja, nee, maak geen fout nie, jaag die bal weer hoog oor die dwarslat, halveer as te ware daar die paal, en dis op die stadium vol punte aan Monument, 35 punte teenoor 3. Ja, Jonathan Viljoen wat baie beïndruk met sy skopvoet en skopvertoning dan vanaand. En as dit so gaan aangaan, gaan hy ook nie môre hoef te gaan oefen nie. Hy het al sy skopwerk, sy oefening dan vanaand hierin. Maar nie te min, dit is die heel agter dan Tino Swanepoel wat die spel weer gaan hervat. Monas wat die voorseisoense tiks reeks kompetisie gewen het teen EG Jansen. 52-13 in daardie eindstryd. So, hulle is die huidige tiks reeks kampioene. Ja. Maar een Monas wat absoluut uitstekend lyk hierdie seisoen onder die africhting van Tjaart van der Walt en Gert Lindekie. Nou, geleentheid hier vir Florida net binnen aan die halfgebied van Monument. Goeie aanvalsposisie. Opties aan beide kante van die veld. Groot Bonke gesenter, Alwyn, as ons kyk na Devin Makriege of Makriege. Ja, die probleem was net, Makriege kon nie wegkom van die verdedigers nie, en ek denk dit is op hierdie stadium die probleem van Florida. Hulle het spoed, maar die spoed sit alles op die buitenkant. Die bal kom nog nie daar uit nie. En ek denk Monas doen baie, baie goeie werk om hulle centers, hulle hardloop rarig, regheid, en allemaal speel van hulle af, en dis ook om hulle so gevaarlik is, en dan laat hulle die spoedverraad aan die buitenkant die laaste 6. Verskeie van ons jong provinciale centers, die afgelope paar jaar, wat hulle loopbane hier by Monas op skolevlak afgesluit het, Hoërskool Waterkloof, wat eweneens ook goeie centers verskaf van die provinciale mark, as dit dadelijk weer Brandon Benningfield is, wat sy achterlijn daar probeer activeer, hy het vir Christopher Sekwiwe probeer wegstuur daar, Tienis Kombrink, voordeel die behoort aan Monas, kry die voor en toe momentum weer eens, goeie continuïteit wat opgebouw word. Jonathan Viljoen wat sy achterlijn ook goed wegstuur, Franco Skitte wat goed combineer met die achterlijn, een besige nummer 7 flankie, nou is het een skrimskakel, Tienis Kombrink wat recht hier die middel probeer bars, soos wat hy etelike minute gelede gemaakt het, en het uitgeloop het op die 3 van Daandrey Prinsloo. Maar PJ Jacobs, die kaptein wat ook betrokke is, sy kop ingesteek word dier Eben Brandt. Weer daar na die klein kankie toegeslaan. Weer eens was het Franco Skitte wat die skakel daar vertolk het. Hande, nou word die richting van aanval verander. Christen van die kerk, die bal wat ook daar dier die hande van Jean-Ray Breitenbach. Dan weer teen die verloop van spel. Is het die bal wat onderskep word dier Benningfield. Hy stuur vir Christopher Sekwiwe weg. Word plat gedruk op die 22 meter lijn. Hy moet vinnig reg gemaakt word dier Brendan Buitendag. En ons het ook vir Jean-Ray Breitenbach daar gesien. Monas wat die besit terugkry. Weer een Franco Skitte wat instrumenteel was in die verspreiding daar. Daar na die oorkant toegeslaan. Voorspelers en achterspelers wat goed combineer. Brendan Paulsen wat soos een wafferse center ook daar betrokke was. Bijna elke speler in die achterlijn wat die bal hier hanteer. Monas wat absoluut die wit getij wat net voortstorm. Weer eens een goeie kliniese vertoning dier die speler van Monument die binnen toe aangee. Die spasie wat gevind word die bal wat nie tot die handen kan gaan van Eben Brandt nie. Nou op hulle beurt is het Florida wat probeer terugslaan, maar die spel raak een bykie los en het rafel uit. Het die voordeel van wit vir die aanslaan? Skeidsrechter Edouard Nel wat goeie voordeel speel. Bal wat beskikbaar gestel word.
Tinus Kombrink. Voordeel voorbij. Verviljoen. En dan hier in die middelveld, ongelukkig Luke Rousseau, of nee, dis eerder die haker Janu Lourens, wat die bal niet tot handen kan vatten. Nie. Ja, ongelukkig, hy het op vir 'n oomblik sy oog van die bal afgehaal, en dan is die aanvalsgeleentheid daar wat skibreek lei vir Monument, maar weer eens nou geleentheid hier vir Florida. Ek moet sê die tempo wat ongelooflik hoog is, en dis dan die skeidsregter wat dan gaan aandui dat dit halftyd is, en die span dan van Monument wat voorloop 35 punte teenoor 3 en bitterhoë intensiteit vroeg in hierdie eerste helft al gewees van Monument en net van daar af hulle gebou en gekapitaliseer op die foute van Florida. Florida wat hulle geleenthede gehad het in hierdie eerste helft kon ongelukkig nie afrond nie. Anders sou die telling heel wat anders gelyk het, maar krediet aan Monument. Bly ingeskakel, daar is baie aksie wat wag aan die ander kant van hierdie helfte. Welverdiend Monument voor 35-3, dus een richting verkeer kan Florida diep delf en terugkom. Hamilton Wessels en Sam Alwyn Hollenbach onder op die speelveld. Een fysische wedstrijd hier by die verseker beker, die manne van Monas wat domineer in die wedstrijd, telling nou 35-3. Ons gesels hier so met Jonathan, die loskakel van Monas. Jonathan, 35-3, dit klink asof het buiten makkelijk is. Is het makkelijk of toch nog steeds een fysische wedstrijd? Nee, dinge loop tyd. Ons doen nie wat ons wil doen nie. Ons doen wat ons oefen het nie, maar die dinge kom af. Maar vir ons is die telling weer 0-0. Ons begin weer van vooraf en ons wil net ons traksie goed reg kry. Jonathan, soos jy sê, die strukture lyk asof het op tye goed is. Daar is bietjie hanteerfoute. Tweede helfte sal ons min of meer dieselfde sien en hopelik dan die hantering wat bietjie beter is. Ja, ons sal nou fokus op die hantering, net bietjie dieper speel, want ons is bietjie over eager en dan sal die drie in die goeders kom. Jonathan, dankie vir jou tyd. Sterkte met die tweede helfte. Ja, sy is reg, baie dankie. Daar is sy, jy by die huis. Maak reg vir 'n opwindende tweede helfte. Ons gesels bietjie met Alwyn Hollenbach. Alwyn, hierdie manne van Monas wat sterk uitgekom het, lyk nie op die oomblik of het hulle beste is nie, die manne van wat bietjie in hulle gesigte is in die defense, maar het lyk of hulle weghardloop op die oomblik. I mean, ek moet sê, ek is bly om dit eintlik te sien. Jy weet, nog heel lag sien ons vir Florida wat nie regtig in die wedstryde is nie, maar Florida wat die eerste 10-15 minute baie goeie teestand gebied het en ek dink is die voorspelers van Monument wat net oorheers op hierdie stadium en ek daar is nie antwoorde van Florida se kant af nie. Dink jy ons gaan min of meer dieselfde sien van Monas se kant af soos ek nou met Jonathan gesels het? Daar was so 'n bietjie hanteerfoute, maar hulle strukture lyk tog nog steeds reg in die voore, die forwards wat die bal mooi opvat en dan wyd bal na die agterlyn toe. Ja, as jy kyk na hulle stutte hardloop so centers. Hy was soveel keer in die agterlyn gewees en hy sy balverspreiding is uitstekend. So ek sien nie hoe Monas nou gaan slap lê nie. Ek dink hulle gaan op dit bou en soos ons nou self gesê het, hantering was nie wat dit moet wees nie. Ek dink hulle gaan 'n trappie hoër speel en ek dink ons gaan baie drieën nog sien. 35-3, soos jy sê, daar gaan nog baie drieën druk. Dink jy dit gaan van Florida se kant af enigsins kom? Ek dink hulle gaan definitief die eerste 10 minute gaan aan Florida kom met alles wat hulle het. Hulle het geen ander keuse nie. Hulle sal moet eerste bietjie bloedproe, as jy dit so noem, jy weet in Monas. Al wat hulle gaan doen is, hulle gaan daai 5 of 10 minute uitry en dan van daar af gaan jy weer die wit bulle sien. Alwyn, baie dankie vir jou tyd. As jy kan hoor daar by die huis, die wit bulle gaan met mening kom hier in die tweede helfte. Jy by die huis, ek hoop jy's gereed. Ja nee, hier's nog baie aksie wat hier voor lê op hierdie veld. Monas se wit bulle wat op die stadium die boot toe invoer, maar Florida en daai krediet moet ek vir al hulle spanne gee. Alhoewel hulle glad nie op die telbord vandag enigszins indruk gemaak het nie, is hulle spelers bereid om ten spyte van die achterstand wat hulle in elke wedstrijd gehad het, was hulle bereid om nog steeds met baie ondernemingsgeest vanuit hulle eie 22 meter gebied aan te val. Want nou ja, as jy klaar 30 punte achter is op die telbord, wat er sin hou dit in om op die rechte plek op die veld te probeer kom? Jy moet die besit wat jy dan verkry, moet jy na die beste van jou vermoë aanwend in die situasie speel. En as jy die vaardighede het om uit jou eie 22 te hardloop in 'n paar meter veld te wen, ja, en dan is het maar so die afrigtingspan, meneer S. Lourens en meneer Hannekom, wat hard gesels ook daar aan die kant van Florida, so ook meneer Van der Walt en meneer Lindekie wat aan die kant van Monas 'n paar woorde wissel, maar ons sien dat meneer Lourens in hande kom ernstig nou met hierdie speler van Florida praat. Vir hulle sê nou manne, julle kan het doen. Moenie laat daai groot punte verskil op die telbord enige verskil maak in die manier hoe julle gaan aanval nie.
Ek sal graag wil sien dat Florida momentum opbou met hulle voorspelers. Ons kan sien hulle het 'n giftige agterlyn en soos Alwyn ook vroeër genoem het, dalk kyk om Tino Swanepoel te skuif na loskakel om die bal vinniger te kan versprei na hulle spoedvrate daarop die punte. Maar kom ons kyk wat gebeur in hierdie tweede helft. 35 minute wat voor lê. Ons het al gesien op hierdie vlak 'n okker dat 'n wedstryd vinnig kan draai as 'n span eers momentum opbou. En ons kan sien dat Florida het verseker die talent en die vaardighede om dit te kan doen. Ja, ek weet net nie of hulle regtig voorlangs opgewasse is en of hulle 'n teenvoeter vir daardie agtal van Monas wat absoluut onder een kombers alle teenstand uit hulle pad uitvee. Ook dat ek dink op hierdie stadium is Monas, soos jy sê, se agtal is 'n handjie vol, jy weet, en ek dink Florida gaan die eerste 10 minute alles gee wat hulle het. As daai witbulle net hierdie eerste 10 minute kan ek sê hoe weet deur dit kan gaan. Jy weet, dan gaan daai krane weer oopgedraai word want daai agterspelers van Monas speel so goed saam met die voorspelers. Hulle is 'n baie goeie unit soos hulle in Engels sal sê en ons kan nog baie meer verwag hierdie tweede helfte. Dis natuurlik ook belangrik vanuit 'n afrigting en 'n bestuursoogpunt dat van die manne op die banke kans kry vir Monas. Dis nog 'n redelike lang seisoen wat voor lê tot einde Augustus. In Julie maand is daar nou 'n bietjie 'n breek in skole kragmetings. Dan is dit natuurlik die jeugweke, die onder 18 akademie week, die onder 13 krywen week, die nasionale elsyn week en ook die hoërskole krywen week wat al die spelers nou kans kry om op provinsiale vlak te presteer. Maar die versekerbeker reeks wat dan nou die 1ste Julie nog Saterdag gaan plaasvind, die 29ste Julie daar in Polokwane en dan weer in Augustus hervat gaan word. So daar is 'n breek wat die versekerbeker reeks aanbetref. So moenie van ons vergeet nie, dit gaan weer gespeel word. Net die Coca-Cola Kruiwenweke wat eers gaan aandag geniet. Sien nou ook dat Tristan Duliseer op die veld is vir Monas, maar weer eens goeie omgekeerde besit, daar word weggebars deur Brandon Roberts wat 'n goeie loopie insit. Ongelukkig is die ondersteuning aan die kant van Florida nie so effektief soos aan die wit bulle se kant nie. Maar Alwyn, ek wil vir jou sê dis moeilik om enige speler uit te lig hier in die agtal van Monas, want van Brendan Paulsen, Janu Lourens, Eben Brand, Christen van die Kerk, Stefan Leroux, Larko Lindes, Franco Skutte, PJ Jacobs, al 8 hierdie spelers doen meer as hulle deel en almal steek hulle hand op. Verseker Okkert. Okay, wat swaar. Ek dink skouer. Want ek het net om die kans nie gesien. Skouer rug, nie kop nek nie. Geel. Skouer rug definitief. 8 wit. Nommer 8 wit. Dien Benardi wat daar 'n bietjie vir die skeidsregter inligting deurgee en ek dink hier kom 'n geel kaart Okkert. Hy het ook wel gesê dit is nie in die nek nie, so dit is nie die gevaarsone van 'n rooi kaart nie. As hy nou oorstap daar na sy Is hoe gee nommer van die tackle? 9. Nommer 9 wit. Stinus Kombrink. Dit die moeilikheid is daar. Oké, okay, ek gaan nou vra wie die tackle wil gemaak. Is jy of 9? Met die tackle. Nommer 9. Okay. 9. So 'n eerlike man. Hy ja. Wil nie afgestuur word nie. Ek wou sê ek wonder of hy die tackle gemaak het, né? Okay. Hy is gaan deur nou die 9. Okay. Praat. So outomaties is die geel kaart daar, so hè. Ek wou sê meneer Edward Nel, hy is definitief nie 'n onderwyser nie. Anders sou hy nie daai vraag gevra het nie. Is nog goed om te sien, hy vra die speler, was dit jy wat die tackle gemaak het seun? En hy sê ja oom. Ja nee, baie eerlike seun. Hy hoef nie Sondag te gaan bieg oor sy sondes daar in die gemeente nie. Hy kan sy katkassasie maar met 'n oop en eerlike gemoed gaan aflê. Volpunte daar vir Tinus Kombrink. Maar nietemin laat hy die span in die steek en is daai eerste 10 minute waarvan ons gepraat het, Johan, jy weet, laat hulle eers die druk op monument sit, want is al hoe hulle in hierdie wedstryd gaan bly. En dan is dit Charles Mostert wat gaan kyk of hy sy springers kan vind. Het lyk of dit effens skeef was, maar nie te min, dit is die is dit wat daar wegbreek van Florida, omgekeerde besit daar in die kant van Monument. Franco Skutte wat weer eens enorme werk gedoen het daar, Johan. Voordeel wat daar gespeel word. Skeidsregter wat sake daar met 'n arendshoog dop hou. Dit is die loskakel wat nou op die skrimskakel posisie ingeneem het. Jonathan Viljoen word weggebreek daar aan die oorkant deur John Ray Breitenbach. Dan word die bal vir 'n wyle terugwaarts verloor. Christen van die Kerk wat moet regmaak.
weer eens achter die rug van die speler voorbij Stefan Leroux, wat die keer moet rechtmaak. En die ritme wat nou iets wat gebreken is aan die kant van Monas, hulle lyk iets wat ongeorganiseerd. Voordeel wat gespeeld wordt door die scheidsrechter vir die hanteerfout wat deur Monas begaan is. As hy na die linkerkant toe geslaan word, richting van aanval wat verander word. Steekskoppie voorin toe gegee door Kain Stettler. Bal wat teruggewen word door Florida, maar die ondersteuning wat traag is om by te kom. En in die proces kan hulle daar die besit verloor. Inderdaad so, Monas van die voete af voorin toe. Dan gaan die scheidsrechter hulle terugbring vir die hanteerfout, ken hy die skrim toe. Florida wat net helemaal te makkelijk die besit afstaan en die, aan die kant, ons sê ook krediet aan Monumentse voorspelers wat baie vinnig by die bal uitkom en dit is een monument wat kan vir hulself verligting bring, dit is so paar meter, so 22 tree, op, feitelijk op die 22 tree van hulle eie gebied en dit is monument wat gaan kyk of hulle kan verligting bring. Monument wat op hierdie stadium net te veel bal wil rondgooi. Dit is, kyk, jy kyk wel, waar sit jy in hierdie wedstrijd? Nou moet jy weer vastmaak. Vat, jou loskakel, Jonathan Viljoen, en sit weer die ouwens in die hoeken en speel weer vanaf. Sit weer die druk op Florida, want hulle is al die hele laaste 5 minuten is hulle in hulle gebied en hulle kom nie hier uit nie, Okker. Oud-provinciale center, Alwyn Hollenbach, wat sy mening lig, technische analyse van die spel, slaan die spijker op die kop, Monas wat weer eens goeie samenspel tussen voor- en achterspelers. Daar word Riemen neergelee, hier heel achter Dandrey Prinsloo, sy driekens wat hy sommer vroeg hier in die tweede helft, hy gaan onder die palen oor, twee wedstrijden, twee naweke, 6-3, uitstekende spel, hy is een van die top 3 drukkers in hierdie jaar, sy verseker beker Noordval rugby toernooi, Dandrey Prinsloo. Ja, baie goed gedoen daar deur Dandrey Prinsloo. Ek moet sê monument wat oor die jare ook al baie goeie heelagters opgelever het. As ons dink aan Jacques Fourie wat ook op die einde van die dag center gespeel het vir die Springbokke. En dan, dit lyk ook in haar belovende toekoms hier vir Dandrey Prinsloo. Ook soos hy gesê, twee wedstrijde, 6-3 teen groot makro skole. Dit wil gedoen wees en as dit weer eens Viljoen is wat die bal deur die palen gaan jaag en nog 2 punte bijvoeg. En Viljoen, hy kan ook maar opgeroep word deur sy provinsiale Unie. Hy kan dalk een Springbok loskakel sy plek volstaan binnen die volgende paar jare. Dit is sommer so tong in die kies as kies. Alwyn? Ja, okay. Ek het halftyd daar langs hulle gestaan en die seun is groot. Weet, as ek kan nie dink dat ons so gelyk het in matriek nie. Het hy, dus hy kan nou instap in 'n provinsiale span en hy gaan sy skoene volstaan. Ek kom weer by die punt wat ons vroeger vandag met die vorige wedstrijde gemaakt het. Elke skool het sy gymnasium, so daar word sportspecifiek, word daar aan 'n leerlingse lichaam gebou. In die geval met die oog op rugby, word daar vir die lichaam daar die spesifieke oefeninge gegee en conditionering. En dan moet ons die belang van proteïen aanvullings. Ons praat nou nie van onwettige dinge hier nie, ons praat van dinge wat alles binnen die wettige mark verskaf word, wat kan help om spiermassa te bou, wat gezond is vir hierdie seuns. Want ons weet dat aanvullings op 'n te vroeg stadium, of dat gymnasiumwerk ook op 'n te vroeg ouderdom nadelig vir ontwikkeling later kan wees. Maar in die geval van eerste span spelers en met die kompeterende aard van skole rugby, is dit 'n noodsaaklikheid. Verseker Okker, hulle sit met 'n kondisioneerder Jan van der Merwe aan Mona se kant en hy is van die hoogste gehalte. Hy het ook 'n draai gemaak daar by die Goue Leeu's, ook daar by Ivan van Rooyen, die kondisioneerder van die Lions, baie saam met hom gewerk en jy kan sien die spelers is in topkondisie. Die flanke hardloop soos vleels, die stutte doen werk van 'n center en dit is uitstekend om te sien van hierdie jong manne. Ja, nee, dis 'n wettige opmerking wat jy nou daar maak en 'n baie goeie opmerking. Elke speler wat nie net in sy eie posisie die vaardighede het nie, maar wat so maklik as haar dalk 'n noodgedwonge skuif moet maak in 'n ander posisie kan inskuif en hy gaan dadelik vertroud wees met die rol en die verwagtinge van daardie spesifieke posisie, Johan. Terug by die aksie, dan is het Benningfield wat die bal gaan voer, goeie skram hier deur Monument, speel klein kantjie om die binnensenter daar van Florida, Stadler wat insny, steeds wacht vir die bal om uit te kom en dan is dit Monument wat weer eens die bal afrokkel, die skramskakel daar so, die loskakel, hy voer sy achterlijn, so hierdie kant toe, daai kant toe, dan is het weer eens die heel achter wat reguit maak, lyk na die buitensenter Breitenbach, steeds Monument wat bal besit het, opgepik daar die nummer 7 skitte, hy volder 'n paar meter voor en toe is hy grond toe gebring word. Wat 'n werksees hulle is hy nie,
Dit is nou Franco Skutte. Sy teenwoordigheid laat hy duidelijk geld saam met Larko Lindus by die afbreekpunte. Bal wat weer vorentoe gedra word deur Einste Skutte. Nee, dis 'n Monas wat net fase na fase na fase opstel. Die bal wat uitkom vir Luke Rousseau, daar binnen toe gebreek deur Brendan Buitendag. Hy soek die ondersteuning, swakke duikslaa. Die bal wat afgeneem word, jou vriend die waardeer Tino Swanepoel, die heel achter van Florida. En nou is dit die verdedigingsstrukture van Monas wat die heeltemal in plek was. Die seun wat sy balans baie goed hou, gee die aan, gee dit gaan nie tot hande nie. Hy moes dalk self eerder vasgeklou het. Prinsloo wat hom net vir hom sê die bus is vol. En is 'n speler wat nie baie groot is nie, maar hy het al die vaardighede. Hy trap links, trap regs. Hy het selfs gewys hy kan hulle afstamp, maar die konsentrasie net nie daar in Florida se kant nie. Oop doellyn. Daar was genoeg ondersteuning gewees. En daar laat vaar hulle moontlike 5 punte wat ook brood nodig was vir Florida op hierdie tyd van in hierdie tyd van die wedstryd. Dit kan hulle nog binne trefafstand gehou, maar op hierdie stadium denk ek is net 'n bietjie te laat en hulle maak ongedwonge foute. Okker. Ja nee, verseker Alwyn, daar is 'n dis 'n onnodige fout wat daar gemaak word. Bietjie tierlantuintjies wat elkaar ingekruip het. Skeisregter wat na konsultasie met een van sy assistentskeisregters die spelers al die pad gaan terugbring tot binnen die rooi sone van Florida. Nog terug. Ja, kort, ek dink dis vir 'n moontlike hoogvat daar deur die speler van Florida. Dit was heel agter Tino Swanepoel wat hom sekerlik skuldig gemaak het daaraan toe hy daardie bal besit afgeneem het. Maar hier is nou geleentheid vir Monas. Net so links van die linker reg op Paul wat hierdie skrim gaan plaasvind en ons kan nou dit gaan nie skrim wees nie, 'n vinnige tikskoppie terug na die haker Janu Lourens nadat hy die bal ontvang het van Zian Kutsie, die nommer 22 Zian Kutsie wat die skrimskakelrol vertolk daar onder die palen word gespook om besit van hierdie bal. Monas wat die bal uitbring vir Leon, skuif die bal hier na die punt toe, maar ongelukkig is daar niemand in posisie daar nie. Plaasvervanger Jacobs George, wat ook op die plek is, op die veld is vir Florida. Ja, ongelukkig daar vir Monument, die speler wat gedink het is een van sy manne aan die buitenkant, maar dit is dan die reserve Jacob George, wat so nonchalant op die veld draf. En ongelukkig dan daar vir Monument, die lijn staan dan aan die kant van Florida. Florida wat daarin kon slaag om nie te veel punte in hierdie eerste paar minute af te staan nie. Daar word vinnig teruggeval, 5 meter skrim wat sal plaasvind. Monas ingooi as dit Damien Kalitz was wat die bal in die raas net moet dooddruk daar. Ja, die bal wat dan oorgedra is deur Florida en dan is dit ook Zian Kutsie wat dan op die veld is. Ons moet ook onthou dat die nommer 9 Tinus Kombrink steeds af is met 'n geel kaart, as ek dit nou reg het. So dit gevoel dat dit belangrik is dat daar 'n erkende skramskakel moet aansluit daarvoor om die bal effektief te kan voer na die loskakel. Ja, ek onthou so 'n paar minute gelede net nadat Kombrink afgestuur is, was die dinge 'n bietjie ongeorganiseerd aan die kant van Monas gewees, so die afrigtingspan wat dit dadelik raak gesien het, meneer Tsarp van der Walt en Gert Lindekie, en die nodige aanpassing gemaak het. Sien ook op die veld nummer 21 van Monument, Tristan Rasseer. Set. Steady. Ja. Bal wat gevoer word in die skrim. Deur Zian Kutsie, dis Monas wat oorgaan, die drie wat toegeken word. Die man wat opstaan is die 8ste man, PJ Jacobs, die kaptein, wat beloon word met hierdie drie in die 47ste minuut. Okert, PJ Jacobs wat regtig 'n kapteinsbeert hier so speel. Jy kan sien hy lei met voorbeeld, hy doen al die harde werk. En spelers so Skutte en Larko Lindus wat hom net bystaan, alles wat hulle doen, is 'n uitstekende pak. En daar gaan moet gekeer word om hierdie manne te keer vanaand, want dit is 'n pak wat saamspeel en die agterspelers rond net af. En vir die soveelste keer van jaar is dit die eerste span van die Hoërskool Monument wat 'n 50-tal aanteken teen die teenstanders. Ons het gesien hulle dit reeds 2 keer van jaar gedoen
teen groot makroskole. Ons hoef nou nie weer eens name te noem nie, ons het nou gereeld vir die uitslaaf vanavond gegee van vorige wedstryde, maar vanavond is het die Hoërskool Florida wat ook afgeransel word en een liederlijke loesing toegedien word hier op die thuisveld, die Ras van Rooyen thuisveld, die eerste van etelike thuiswedstryde wat gaan plaasvind in die komende weke hier by Monas. Jonathan Viljoen wat weer eens geen fout maak nie, een foutloose skopvertoning ook deur Jonathan Viljoen. Ja, baie goeie vertoning hier deur Jonathan Viljoen wat nog 2 punte bijvoeg en die telling wat nou groei tot 51 punte teenoor 3 en daar is nog genoeg tyd in hierdie helfte vir Florida om so troostprys te kan kry. Maar op hierdie stadium lyk het wel geen manier is dat Florida agter die doellyn kan gaan kuier van Monument. 49-3, 7x7, dis 'n voltal punte wat aan Monas behoort op die stadium. Weereens is het Monas losgemal geroep deur die skeidsregter Stefan Leroux wat instrumenteel was daar. Bal wat agter toe uitkom, vinnig versprei deur Kutsie, agterlyn wat weer geaktiveer word. Lyn wat gebreek word, die verdedigingslyn wat gebreek word vir die soveelste keer vanaand. As het John Ray Breitenbach was wat nie homself vinnig genoeg kon losruk daar nie. Weer eens mooi reguit gehardloop, skitterloopie deur die nommer 5 Stefan Leroux wat soos 'n wafferse senter daar deurbars. Hy kry die bal uit in die hande van Dian Oosthuizen en dan is het die 8ste man en kaptein PJ Jacobs wat sy tweede 3 in 2 minute gaan druk. Dis fantasties om te sien dat die 8ste man so opvolg. Is dit nie maar die rugby van ouds nie, weet die 8ste man wat saam hardloop vir die binnenbal. En dis presies wat hier gebeur het. Harde werk gedoen deur Stefan Leroux. En jy kyk hoe hardloop hy, die vaardighede, die vleuel daarso. Ons sien vir Oosthuizen wat net uitgee daar vir Leroux. Ag, ekskuus tog vir PJ Jacobs wat net afrond het sy tweede ene deurdraf. Alwyn, ja, die sout word nou behoorlik in die wonde gevry van Florida. Die koel is deur die kerk, deur die polisiestasie, daar aan die kant deur die apteek aan die oorkant van die straat. Ek dink daar is enige moontlikheid van 'n terugvegpoging deur Florida is nou finaal besweer. Maar Florida, soos ons hulle spanne vanaand of vanmiddag gesien speel het, weet ons gaan nie lê nie. Monas wat weer aanval. Monas wat verseker wie hierdie bal sal skuif as jy sien hoe hulle hardloop tussen mekaar. Is al weer die voorspelers saam met die agterspelers. Ons sien weer vir PJ Jacobs wat saam met sy senters hardloop. Is weer Breitenbach. Breitenbach waar na Prinsloo en Prinsloo wat uitstekende wedstryd so ver het. Ons sien ook nou dat Humphries die rand op die veld is aan die kant van die wit bille Monas. As het Monas is wat probeer om vir Stefan Godfrey reg op te hou, dan het hy toch uiteindelik af gaan krol toe. Die bal wat afgestorm word deur Luc Rousseau. Hy is nog steeds op die voete en kry die bal hier in die hande van die plaasvervanger Tristan Doliseer. 3-3 in 3 minute. Nee, hierdie dambal het nou meegegee en alles wat in die pad is word net saam meegesleer. Nee, verseker skitterende spel daar deur Monument waar daai bal afstorm van die skramskakel se skop Benningfield en dit is die weer eens die skitterende binnensenter Luc Rousseau en hy voer vir Tristan Deliseer wat gaan oordraf vir sy eerste 3 dan vanaand en Okkert, ja, soos jy gesê die koel is tot by die polisiestasie en die apteek en geen keer aan Monument vanaand. Julle moet ook onthou, dit is nog steeds met 14 man wat dit gebeur, die laaste 3-3, dit wys jou net die klas van hierdie span, Monas wat nie terughou nie, as hulle sien hulle teenstanders lê, dan trap hulle op hulle. Ja, 'n baie kliniese, goed afgeronde vertoning, hier 'n baie goed afgerigte en geoliede masjien. Hierdie Monas span wat van junior vlakke af 'n faktor was, om die rekening te hou en alle teenstand uit die pad uitgeveed as onder 16 span het hulle ook nie hulle gelyke gehad nie, hulle het by mekaar gekom op eerste span vlak en ja, ek kan nie sien dat hulle weggehou gaan word van 'n moontlike glorie in hierdie versekerbekerreeks. Daardie span, die sal sy hand nog moet opsteek, maar op die stadium lyk hulle na die vroeë gunstelinge 63 punte teenoor 3. Dis uitstekende toonbeeld van rugby wat ons hier vanaand sien en ons kan ook sien die lyftaal van Florida is nie van waffers nie, stap terug en dis naas nie dringendheid van op in hierdie laaste paar minute wat nou 3-3 opgelewer het nie. Speler wat ongelukkig in die skeidsregter Edouard Nel vashardloop, ja, daardie intensiteit waarmee hulle begin het,
daar die eerste 10, 15 minuten. Maar hulle het hulle teenwoordigheid nou verloor op die veld. Hulle is bloot net wandelende geeste, als ik het zo so kan stel. Bloot net de nommers, daar wordt niet meer meegeding nie. Daar die vierigheid bij die afbreekpunte van die lostrieuw Bosman, Nagel en Roberts, die ontbreek ook in die laatste paar minuten. Niet te min Florida waar die bal gaan kan ingooien en hierdie vaste skram. Benningfield die skram skakel waaraan die skram gaan voer. Net buit kan die kwartgebied van Monument. Onder die 18 man se voete Roberts. As Benningfield bal gaan uithaal, hy breek om. Hy laat loop naar die heel achter Tino Swanepoel. Swanepoel vind weer eens die skram skakel daar. François Trollip. As hy grond toe gebring word, het feitelijk op die doelgebied van Monument. En dit is steelkant omgebreek daar weer, Tino Swanepoel. En dit is Monument wat lijkt maar die bal afgeneem het. Ja, toch niet. Goeie fases wat nou opgestel is, Johan. Of om uitgrawe, hy laat loop, regheid gemaakt daar die nummer 1, Jean-Ray van der Merwe, die kaptein. Feitelijk onder die palen van Monument. Goeie geleentheid hier vir Florida om dan punte te kan aanteken, maar is omgekeerde besit deur Monument, weggebreek daar so deur die skramskakel. Hy word grond toe gebring, dis die skramskakel wat weer op die veld is, Tinus Kombrink. Hy vind ondersteuning in die vorm van die kerk. Aan die oorkant van die veld, Monument wat steeds balbesit geniet. So even lastige geval daar so, en het is Tinus Kombrink wat grond toe gaan. Voordeel aan de Monument. Die binnencenter Luc Ressau, waar die bal gee daar aan die nummer 20. Die rand, en is die rand wat hier is. Die rand gaan keier achter die doellijn. Skitterende hoek gehardloop deur Humphries die rand. Baie goeie stukkie spel hier deur Monument. En het is die reserve die rand wat gaan keier achter die doellijn. En die man wat sulke opwindende commentaar lever, niemand anders als Johan Pretorius nie. Hy sal hoor, ons het vanavond een drieledige commentaarspan hier, Alwyn Hollenbach, Johan Pretorius en myself, Okker van Skalkwyk. So om die beurt vertolk ons die verskeie of die verskillende commentaarrolle ook as ankercommentators en ons hou ons lywe ook hier analyseerders van die spel, maar ek denk die man wat daar die rol met onderscheiding vertolk, Alwyn Hollenbach aan die woord. Okker, is dit nie fantastisch om hierdie rugby vanavond te sien nie? Het ek raak so opgewonde vir skole rugby, as jy sien wat hier gebeur. Dit is twee goeie skole, hulle rugby is gesond. En ons kyk net Monas wat net alles platvee wat voor hulle gebeur. Ja, hierdie keer die storm loop hier deur Ebenbrand. 10 verdoelde drieën, 10 onbeantwoorde drieën. Dan word daar weer deur die middel gebreek, hierdie nummer 5, Stefan Leroux. Soos een mes deur botter snij hy daar deur en hy kloof die verdediging oop, rug haar die verdediging spreek woordelik aan flarde. Bal wat versprei word. Ons sien nou dat die nummer 9, Tinus Kombrink, weer terug is op die veld. Weer in die hande van Tristan Dulisseur, sy tweede 3. En nou is het 3 per minuut. 77-3 is het Monas wat nou bezig is om vir Florida absoluut af te ransel en met die kous oor die kop terug te stuur Rode Poort toe. Okker, ek is nie seker nie, het jy gesê 70-70-3 of is het, want dit klink soos 'n krieketelling wat hier plaasvind. Hier, ons kyk net weer vir die binnencenter, uitstekend Ressau, Luc Ressau wat regheid maak. Hy kan selfsugtig wees, maar dit is glad nie die geval vandag hier. Ons sien die bal wat lig kry. Daai, ek wil net uitlig, Stefan Leroux, wat uitstekende slot. Hy hardloop met mening. Hy gaan nie grond toe nie, hou die bal in die lig en almal speel van mekaar af. Ek is regtig opgewonde om hierdie ouens te sien die res van hierdie seisoen. Ons het vir Stefan in die lynstaande gesien, sy basisrol wat hy met oorgawe vertolk. Maar hy deins die weg van die fysieke contact op die verdediging nie. En hoe bezig is hy nie hier in die vaste los ook nie. Een uitstekende speler wat ook een blink toekomst voor hom het. As daar weer aangeleef word palen toe, Jonathan Viljoen, gaan hy sy foutloose skoprekord ongelukkig prijs gee. Dit die 11de 3, die ongelukkige nummer 11 vir hom, wat hy ongelukkige, die dubbel Nelsing in cricket, so gepraat van cricket. Ja, dit is Florida wat baie stadig nader gedraf kom vir hierdie afskop. Agter. Swanepoel waar die bal lekker laat hang. Onder die bal is die voorspelers van Monument wat dadelijk weer besluit dat hulle met die bal gaan hardloop. En is weer eens recht hier die middel. Kyk hoe goed hardloop Mornay Brand en daar Johan kan voortgaan.
Tackle! Die halfgebied van Florida is Villejoen even gepla word, maar reggemaakt daar deur die buitencenter Breitenbach. En ongelukkig die aangee wat nie na hande kan gaan nie. En ongelukkig dan draai Prinsloo waar die bal aanslaan. En een stukkie geluk hier vir Florida. Anders was het nog 5 punte op die telbord vir Monument. Een van die minfoute wat Dandrey Prinsloo vanavond gemaakt het, sy aansluiting by die agterlyn was fenomenaal. Klein steekskoppies wat gegee word, hoe hulle die balle jaag. Ek dink, hulle kan baie, baie trots wees op hierdie spel vanavond. Ek meen, Dandrey Prinsloo vir my van die agterste drie was fantastisch geweest. En dan sit jy ook met die center van Luke Rousseau, waar die lijn so reguit maak. En dit gee geleenthede vir spelers soos Prinsloo, Buitendag en dan ook vir Breitenbach. Ja nee, dit gaan baie onregverdig wees om enige speler uit te lig in hierdie span van die Witbulle, want elke speler wat met oorgawe sy bydrae gelewer het, Villejoen wat die bal uitgegee het, dan vorentoe aangee daar van 'n Luke Rousseau af. Ja nee, hy het daar oor die Oranje rivier tot Diskant Kakamas uitgegee. Het om terug te kom en jy sê, jy kan nie iemand uitsonder die Okkert. Vir my, ek is 'n agterspeler en gewoonlik is agterspelers vir my goed en die voorspelers is normaal, jy weet. Maar vanavond, as ek moet sê, Stefan Leroux het vir my 'n uitstekende wedstrijd gespeel. Hy het nie net soos een slot gespeel, hy het werk van 'n flank gedoen, 'n center, en hy het gehardloop soos 'n vleel op tye. So vir my, ek dink, daai mannetjie het uitstekende wedstrijd. Hy kan lekker gaan slaap, hy kan sy milkshake drink vanavond en bly wees. Dit is ons nommer 5 slot, Stefan Leroux. Ja, en is Florida waar die bal kan ingooi in hulle eie halfgebied. Omgebreek daar so deur Trollip. Vind aansluiting in die vorm van die nommer 14, Devin Godfrey. As hy grond toe gaan, is steeds Trollip wat vir hom uitgrawe. Hy breek steel, kan hom prachtig weggebreek daar deur Trollip. Hy kort aansluiting. Hy verloor even sy voete daar. En het is weer eens Monument waar die bal gaan afneem. Skitterloopie. Ja. Skitterloopie daar so. Deur die nommer 16, Mornay Brandon, wat gaan deerdraf. Baie goeie stukkie spel. Weer eens omgekeerde besit. En Monument wat kapitaliseer op die foute van Florida. En vir die soveelste keer vanmiddag en vanavond, wat ons sien die kant van Florida, van hulle ouderdomsgroepspanne, wat net vannacht die bal besit afstaan. Maar Alwyn, wat een explosieve spoed is het nie. Hierdie spelers wat so vinnig van die merk af is. Mens sal nie sê, een paar van hierdie manne is voorspelers nie. Hulle kan net sowel in die achterlijn ook een rol vertolk. Okkert, ek denk vanavond het ons gesien, dis nie die nommer op jou rug wat saak maak hier. Dis manne wat Mornay Brandon, hardloop soos een wafferse binnencenter. Hy is verskrikkelijk vinnig aan eerste 5 meter. En dit is wat jy soek van een losvoorspeler of een binnencenter. Die explosieve spoed, ja. Tumi Danunyana, wat nou ook op die veld is. Ons sien hom daar in beeld. Weer eens die bal wat dadelijk wyd gespeel word. Goeie samenspel tussen voor- en agterspelers. Weer eens een goeie loopie ook deur Christian van Niekerk. Terug in die hande van Luke Rousseau. Hy soek die aansluiting, kry dit weer by name van Christian van Niekerk. Van die arm af. Die bal wat afgeneem is deur Florida. Maar Florida, hulle moet maar die krummel kies wat van die tafel afval op die stadium. Sal bietjie gerukkig geblik word. Die manne wat mekaar nog nie gegroet het nie. Hulle het mekaar laas vrijdag hier by die filmtheater en die restaurante in die dorp gesien. Ook het om eerlijk te wees, hier is nie baie krimmels wat van die tafel afval vanavond nie. Florida wat alles moet doen wat hulle het, maar nog steeds is het nie nabij genoeg nie. Ons so sien daar so Florida wat die bal wydvat, sy uitstekende stapie daar van die loskakel. Oké, wegswaard! Brendan Benningfield probeer baie hard, maar dit is nie genoeg nie. Ons kan sien, daar sit ons om, we sit hulle om weer dier die voet, Trollip wat ook baie hard probeer. En hulle skop hy besit net weer terug in die kake van die leeuw en weer eens daar die besige flankie Franco Skitte. Die bal wat vir Jonathan Villejoen gespeel word, Tristan Doeliseer, so dubbele oorslaan aangeen die handen van Luke Rousseau. Nou word daar riemen neergelee, Rousseau wat achter die lijn gaan keier. En dit is ook Rousseau se tweede drie wat hy aanteken in een telling wat nou besig is om epidermiese proporties aan te neem. Ja, baie goeie spel daar deur Luke Rousseau. Hy maak asof hy binnenkant toe wil teruggee en dan die gaping wat net verder vergroot en definitief die spoed om te kan deerdraf. As ons weer sien daar Luke Rousseau wat net maak of hy wil teruggee en dan die gaping wat oopgaan en is Luke Rousseau met nog 5 punte achter sy naam. En dan is het ook Villejoen wat weer eens vir die soveelste keer vanavond gaan palen toe aanlee.
Ja, jy gaan geen fout maak met hierdie doelskop nie, en dan sit ook die sirene in die agtergrond. En wat aandui die einde van hierdie kragmeting, dit is die span van Monument Hoërskool hier op hulle tuisveld, wat dan vir die span van Florida 'n groot loesing gee. Ja nee, dit was 'n uitmuntende vertoning, alle mapstieks. Ons het goeie skole rugby gesien vanaand. Alwyn Hollenbach, jy is 'n natuurlike spreker hier op die TV. Ek hoop ons gaan jou in die toekoms nog baie geleentheid hê om saam met jou te werk. 'N laaste indruk van jou in so 5 of 6 sekondes. Dankie Okkert, ek het dit baie geniet, maar hoe kan jy dit nie geniet nie met hierdie klas van rugby wat hier gespeel was vanaand? Uitstekend gedoen. Monument wat 89 teenoor die punte van 3 C4 oor Florida. Uitstekende rugby. Ek dink daar is nie meer te sê as dit nie. Ja nee, 'n beter afronde vertoning, die gaan jy ver gaan moet soek. Monument wat deeglik rekenskap van hulself vergeet. Ongelukkig is dit 'n Florida wat net nie eintyd kon saampraat nie. Daar was tydelike opflikkeringe wat ons gehad het. Johan Pretorius, laaste opmerking van jou kant af. Ja nee, Okkert, ek moet sê die heel agter dan Drey Prinsloo wat vir my uitgestaan het, ook Luke Rousseau die binnensenter en dan Jonathan Viljoen met die skopvoet en dan ook die kaptein PJ Jacobs en soos Alwyn ook gesê het, 'n skitterende slot in die vorm van Stefan Leroux wat definitief uitgestaan het en ook dan Brendan Paulsen wat ook 'n baie goeie wedstryd beleef het. Dit was baie lekker om skole rugby op 'n weeksaand hier vanuit Kreersdorp aan die te bring, die hoërskool monumente wat sy stem dik maak in die verseker beker reeks van jaar. Daar onder op die veld het ons vir Hamilton Wessels, hy gaan weer 'n geselsie aanknoop. Kom ons luister, dankie dat u na ons geluister het. Topklas rugby hier by die verseker beker eindtelling 89-3 in die guns van Monas. Ons gesels met die verloor kaptein Jandrey van der Merwe. Jandrey, sien die uitslag wat julle manne wou gehad het nie? Nee, dit is glad nie, maar ons het 'n bietjie teen onsself gespeel, maar skeet vir Monas, hulle is harde span. Jandrey, op tye het dit belovend gelyk, julle manne het 'n paar lekker wegbreek hardloopies gelyk, maar die bal wat net nie tot hand te kom en julle kon net nie afrond nie. Ja, ek dink ons was te stadig by ons runners en het hulle die bal oorgewen. Ja. Jandrey, dankie vir jou tyd, meld jouself waar by jou span aan. Dan ons wenkaptein PJ Jacobs. PJ, jy ooit gedink jy lê opdag, julle manne gaan 89 punte op die tellbord sit, was dit die plan gewees? Ons het hard gewerk die week en ons het gesê ons gaan struktuur speel soos wat ons laas week gespeel het en ons het afgerond vandag. PJ, julle manne het van die begin the word go af, as ek het so kan stel, het julle manne fisies gehardloop. Agterspelers, voorspelers, voorspelers wat mooi lyne gehardloop het, werk julle manne hard daaraan? Ons het gewerk aan die struktuur en goed, maar ons het lank gevat om in die gang te kom en toe ons aan die gang kom, toe begin die goed afrond. P, daar's min wat julle manne aan moet werk. Dit lyk soos 'n span wat 'n volkomme wedstryd is. Is daar tog iets waaraan julle sal werk nou met opbou na die volgende wedstryde toe? Daar is die interplay tussen mekaar, ons moet kyk na ons hantering en goed, so ons werk daaraan. P, dankie vir jou tyd. Weer eens baie geluk met hierdie goeie wen van julle. Baie dankie. Dis die tipe rugby wat jy kan verwag hier by die verseker beker eindtelling 89-3 in die guns van Monument. Ek is Hamilton Wessels en hierdie is die verseker beker. Afrikaans wees is basies die anti-Engels. So wat Afrikaans wees vir my beteken is, dis vir my lekker om stories te kan vertel, want baie keer in Engels sal hulle sê, he fell so hard, he really felt it. In Afrikaans kan jy die story baie beter inklim. Jy sê, ou het geval, laat sy gal bars, en hy 44 steke moes kry, syd van sy naalkering. Dis mooier in Afrikaans is beteken vir my daai vryheid om jouself uit te druk in maniere waarop 'n ou werklik gemaklik en soms ongemaklik is. Afrikaans wees beteken vir my 'n trotse erfenis, 'n samesyn, lekker kuier, goeie geselskap. Dit is vir my 'n kultuur waarop ek baie trots is
dit vorm deel van een groter prentjie. En ik denk binnen dat groter prentjie is amper soos een mozaïek. En ik denk Afrikaans is een baie belangrike stukje van die mozaïek. Ik is trots Afrikaans. What's the hype about live streaming? It's fabulous. Contact Afri Live Stream. They're amazing. The best in the business. They say, dream it, we'll stream it. And they do. John was upset that he couldn't attend his brother's first rugby game. We used Afri Live Stream and he watched. Can they stream any event? Absolutely. And they deliver productions from pre to post. Whether it's a conference, sporting event, or wedding, you name it, they stream it. Wow, I get it now. Dream it, we'll stream it. AfriLiveStream.tv.